Here, dankie dat het lekker is om met u te praat en dat ek het kan geniet en kan weet, maar dat u het ook geniet, Here, dat ons een verhouding kan hê op een platform van intimiteit. Here, dat baie keer ek sommer met my hart kan deel en alhoewel u alles weet, klaar, dat ek sommer net met u kan praat oor hoe was my dag. Dat ek sommer in die aand het kan uitstap in die tuin en na die sterre kyk en net vir u sê, ek is lief vir u. Dankie vir daardie voorreg, Here, en dat ek sommer in die oggend kan opstaan en self sê, goeiemôre, Here. Ag Here, dit is lekker. En leer my om nie werksgeoriënteerd te wees in my verhouding met u en my gebedslewe, dat dit net oor soveel keer oor werk sal gaan en al die goedjies wat ons moet doen. Maar om net te kan gesels met u. Dankie Here dat u so fantastiese Vader is. Jesus beste vriend. Heilige Gees altyd by ons. Altyd gereed om te help, altyd gereed om te vergewe, altyd gereed om iets nuut van Vader God vir my te wys. Dankie Heilige Gees. Dankie dat u ons inlei om te ontdek op hierdie ontdekkingsreis te wees. En dat die lewe nie 'n probleem sal wees om op te los nie, maar dat die lewe 'n reis is om te geniet. Maak het vas in ons hart, Here. Dankie daarvoor, Here, dat ons deur gebed ons harte kan deel. Here, want baie keer om net ons hart met u te deel, sien ons sommer self wat is in ons hart. En sien ons sommer self, baie keer sommer vir die eerste keer, sekere goed mooi en sekere goed nie mooi, wat in ons aangaan nie. Dankie daarvoor, Vader, en dat u lankmoedig is oor ons, selfs wanneer ons ons harte deel en in ons harte is verkeerd, dat u in u lankmoedigheid ons tog wys en in u liefde en ons nie veroordeel nie. Dankie daarvoor vir daardie voorreg. Here, en ons kies om met deur gebed te ontwikkel in ons verhouding met u, om ons verhouding met u te kan verstaan. Dankie vir die taal van gebed. Om ons verhouding met u te kan verstaan. Want hoe meer ons met u praat en hoe meer ons saam met u praat, Here, kom ons agter waaroor gaan dit in 'n verhouding. Here God, soos wat in ons huwelike en in ons gesinne, botties en sissies, as daar nie kommunikasie is, is daar nie kommunikasie, ja, op 'n duidelike manier is nie, dan leer ons mekaar nie ken nie. Maar dankie Here, dat daai beginsel is, omdat u daai beginsel gesit het met gesprek tussen ons en u, om mekaar te verstaan. Here, u verstaan ons, maar deur gebed, dat ons ons self oortuig en die openbaring kry, dat ons weet, dat ons weet, u ken als, u weet als, nie net met ons koppe nie, maar dat het in ons harte brand. Ons loof u vir wie u is, Here, en ons dankie, dat ons harte vir u belangrik is. Here, en dat ons in 'n verhouding wat groei in intimiteit, nie ongemaklik hoef te wees nie, maar sommer net kan deel wat in ons aangaan, en dat u deel dit wat u in u hart oor ons voel, in ons lewens. Dankie daarvoor, vir daardie voorreg, Here, in Jesus naam alleen. Amen.